Daar's hy. Soos ek gesê het, ons gaan mos daai oorlewingskursusie begin. Okkie, Lia, ek en die hele lot, hele familie. Ek het vir Gilbert gebruik. Ons het nou die rietbos aan die begin skoon gekap en 'n paadjie deur gechop en so aan. Aan die einde van die dag het hy vir ons nou mooi hier toegebou. Onthou, die rede hoekom ons hierdie oorlewingsdingetjie eintlik hou is, in die winter is daar nie reptiele nie en daar's ook nie spinnekoppe en dergelike goed wat die kinders kan byt nie. So dit gaan alles oor veiligheid. Maar ons gaan leer uit die proses uit. Nou daar's Gilbert. Hy het nou die bouwerke goed gedoen en dit lyk baie nice. Dis 'n lekker lang gang. Hierdie is nou basically die slaapkamer. Dis waar ons gaan kuier en so aan. Ons gaan glad nie hier binnekant vuur maak nie. Vuur maak gaan ons op 'n ander plekkie maak waar dit veilig en skoon is, want dis baie droë gras en dinge. Neem vir ons net gou dan af. Ons gaan môre 'n video maak oor hoe jy vuur maak en 'n paar goedjies doen. So ons sal kort video's opsit wat julle maar kan dophou. Stap so 'n bietjie uit buite toe. Oei, my kitties. Draai maar net om. Kyk hoe mooi is hierdie paadjie gemaak. Lekker veilig, daar's geen takkies goed wat onder mense oog kan druk nie. Ek dink dit is baie netjies en baie veilig gedoen. Hier voor buitekant, wat hier gaan gebeur is, ja, dis lekker man. I love it. I love it. Ons gaan nog slaap ook hier hoor, in hierdie koue winter. Ons bang vir niks. Right, hier is die buitekant nou. Hier is die buitekant. Wat nou hier gaan gebeur is, hier kom doringtakke hier kant en hierdie kant. Dan gaan ons 'n tak hier sit wat soos 'n deur gaan werk. As die aand in gaan trek ons net daai deur in binnekant toe. En in die oggend as ons opstaan, trek ons hom dan stoot ons hom uit buite toe. Onthou, dit gaan alles oor veiligheid. Wat mense nie weet nie. Jy sit nou oor die uitjie, die swaalkies vlieg nou weer na 'n warm plek toe. Daar's 'n rede. Hy het nie kos nie. Want die kos, insekte in die winter gaan hiberneer. Jy sien nie insekte nie. Vleermuise, al daai goed wat afhanklik. Spinnekoppe, akedisse, daai koggemandertjies en die goed in die bome en die geckos binne in jou huis. Hulle wemoes. So jou voëls trek na die warm area toe, die swaalkies, dan daar is weer goggas. Hulle kan nie in 'n fase ingaan want hulle is warmbloedig. Hulle kan nie in 'n fase ingaan wat hulle sonder kos kan bly nie. Dis eintlik hoekom hulle na 'n ander land toe gaan of waar dit warmer is. Man, ek sien uit na hierdie storie. Hey Gilbert, jy moenie verdwyn nie, dis baie werk om te doen hoor. Daar sê, hy is my regterhand. Hy help met al die goeders want ja, ons het werk ook wat ons doen met die ander besighede so. Daar sê ons gaan julle dop hou met alles. Gee vir julle deur.